Nee, goed, welkom in elke keer hierso. En ons hoop julle is ook lekker om saam met ons te wees en saam met ons ingeskakel te wees en altyd te voorreg om so saam met mekaar te doen en by mekaar te wees. Ons verjaarsdag hierdie week wat vir die senior burgers wat ons het op ons lys is die 23 November Miriam Gerber, Nelly Kritzinger, die 26 November is het Tilly de Pree en Martha Kemp, en die 27 November is het Chris Leroux en Michiel Olivier. Baie geluk aan die wat verjaar, mag het 'n vreugdevolle tyd vir julle wees, mag julle dit geniet. En ook as daar huweliksherdenkinge is en ook al die ander wat verjaar, baie geluk en geniet dit en baie vreugde vir julle almal met dit saam. Dan het ons dan ook met hartseer kennis geneem van 'n aantal sterfgevalle in ons omgewing. En ons wil ook ons simpatie oordra aan die mense wat deur hierdie groot seer en hartseer en verlies is in hierdie tyd. Andrew en Julian Reders, sister Sila, wat oorlede is, Andrew se sister. En dan ook die familie van Frik Hatting, die bestuurder van die SSK tweede vierde wat oorlede is. En dat die Here ook vir hulle almal met almal van hulle sal bystaan, sal ondersteun en sal versterk ook in hierdie moeilike tyd. Ons sê ook weer eens dankie vir almal se ruimhartige bydrae. Ook via tiende maand of dankoffers of wat het ook al was. Snapscan, ons sê vir baie dankie sê en ons groot waardering ook vir dit en vir die bydrae en vir die dinge op hierdie manier ook. Goed, ons gaan begin met die woord en die seëngroet en dan gaan ons heerlik daarna saam sing lied 367 Here aan God. So ons begin met die woord en die seëngroet en dan sing ons lied 367 Here aan God. Wonderlike Vader, dankie dat ons hier by mekaar kan wees. Dankie dat U vir ons seën, dankie dat U goed is vir ons, dat ons U kan ken, U kan dien, ook tyd het om na te dink oor alles wat U vir ons gedoen het en in besonder waar ons nader aan die Kerstyd kom, aan dit wat Jesus Christus ook vir ons gedoen het. Dat ons kan weet dat daar goeie rede is om Hom as die Verlosser, as die Messias te kan ken, te kan aanbid en te kan loof. En te verstaan ook wat precies en hoe precies Hy ook in ons lewens vandag kom werk en kom werk het. Aan U kom toe al die lof en al die eer tot in alle ewigheid. Amen. Liewe gemeente, vriende, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God die Vader, die Here Jesus Christus en die Heilige Gees. Ere aan God, ere aan God, in die hoogste, in die hoogste, in die hoogste. Vrede op aarde, vrede op aarde, in die mense welbehaag. Ere aan God in die hoogste, ere aan God in die hoogste. Vrede op aarde, vrede op aarde, vrede op aarde, vrede op aarde, in die mense, welbehae, in die mense, welbehae, welbehae. Ere aan God, ere aan God, in die hoogste, in die hoogste, in die hoogste. Vrede op aarde, vrede op aarde, in die mense welbehae. Amen. Amen. Nou ja, heerlik saamgesing, die Here geloof en prys met hierdie wonderlike lied.
3, 6, 7, Ere aan God in die hoogste hemele. Kom ons raak vir 'n oomblik stil, ons doen gebed saam. Ek gaan vir jou so 'n oomblik die kans gee om net stil te raak in jou binneste, met die Here te praat, en dan sal ek vir ons 'n gebed doen. Ons raak net so vir 5 sekondes stil, sal so 5 sekondes stil te wees, en dan daarna dan gaan ek voortgaan in gebed. Wonderlike Vader, baie dankie dat ons hier by mekaar kan wees. Dankie dat ons kan stil raak rondom U woord. U kan hoor en kan luister wat U vir ons ook wil kom sê. Dankie vir die voorreg, dankie vir die geleentheid, dankie dat U vir ons meer as maar net 'n God is, dat U 'n Vader, 'n Here en 'n Verlosser is wat vir ons help om met ander oë na onsself te kyk. Maak ons oë oop, ons geestes oë, en help ons om ook so na onsself te kyk, maar ook na ander. As mense wat deur U geskep is en die wat in Christus is, ook deur Christus nuut gemaak word. Wat 'n voorreg, wat 'n heerlike wete is dit nie vir ons nie. Ons loof en ons prys U daarvoor, ons sien uit om saam te gesels, saam stil te raak. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Nou ja, ons is met ons tema wat sê waarom Jesus, en ons gesels 'n bietjie oor die vraag wat maak, ek wil amper sê, wat sou Jesus nou so spesiaal maak? Wat maak nou dat hy die ene is? Ek het dit laas Sondag gesê, iemand het vir my gevra, op 'n tyd gevra, waarom Jesus? Vertel 'n bietjie vir my, wat maak hom so spesiaal? En dit was eintlik maar in 'n gesprek, ek dink dit was nog 'n medegelowige ook, so dit was nie 'n twyfelvraag nie. Maar so maar gesels en gesê, waarom Jesus? Wat sê ek vir iemand maak hom anders te? Hoekom het hy gekom? Hoekom het hy mens geword? En vir ons gesterf en wat dit alles vir ons beteken het. So ons werk 'n bietjie rondom dit, ons gesels 'n bietjie rondom dit. Laas Sondag vir mekaar gesê, waarom Jesus? Want hy was bereid om op te offer. Hy is die ene wat vir ons gesterf het in die kruis, sodat ons die ewige lewe kan hê. Vandag sê ons vir mekaar, waarom Jesus? Hy leer ons om met ander oë na onsself te kyk. Kom ons begin deur eers net saam te lees in 2 Korintiërs 5 vers 16 tot 18. Daar staan, ons beoordeel van nou af niemand meer volgens menslike maatstaf nie. Al het ons Christus vroeër volgens menslike maatstaf beoordeel, nou beoordeel ons hom nie meer so nie. Iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Dit alles is die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van versoening toevertrou. Ons lees dit tot sover. Ek gaan daai stukkie net weer herhaal wat sê vers 17, wat sê iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens, die ou is verby, die nuwe het gekom. Ek sit maar so en dink aan mense in die algemeen, en ek dink hoeveel mense voel hulle word nie raak gesien nie. Baie keer sal mense dit vir jou sê, ek word nie raak gesien nie. Mense kyk sommer so bo oor my. Ek dink vir baie mense voel so standbeelde. Trouwens, ek dink erger as standbeelde, want mens gaan staan nog by 'n standbeeld stil en jy bewonder dalk die bouwerk en die boumeesterstuk en so meer. Maar as mense in die samelewing wat sekerlik voel, hulle word sommer maar net as te ware oor hulle geloop, stil verby hulle geloop sonder dat 'n oog op hulle val, iemand hulle sien of iets van hulle bewonder. Daar kan baie redes wees hoekom dit gebeur. Dit mag dalk wees dat ander mense dink maar jy's benede my. Mag dalk minagtend na ander kyk. As gevolg miskien van hulle werk of 'n reputasie wat hulle het in die samelewing. Of doeteenoudig veragtend teenoor ander mense optree vanweë vorige ondervindinge wat ons ondervind het of ervaar het rondom hierdie mense, of baie keer maar net doeteenoudig wanneer die gewone ignoreer hulle, sien hulle nie raak nie, stel nie belang nie. Nou om raak gesien te word, en as ek bedoel raak gesien te word, dan bedoel ek om werklik gesien te word vir wie jy is, om waardeer te word vir die mens wat jy is, om menswaardig te voel, menswaardig hanteer en behandel te word,
ongeag jou status, jou reputasie of selfs dalk jou donker verlede, wanneer oë van liefde en van vergifnis en deur is op jou val, ontwaak daar in jou binneste hoop. Hierdie hoop dat jy ongeag alle verdenking, minagting of minderwaardigheid weer eens of dalk vir die eerste keer miskien mens kan wees, menswaardig hanteer kan word deur iemand anderste. Die hoop dat jy in die samelewing jou gesig met trots kan wys. En kom ons gaan staan vir 'n paar oomblikke stil en ons gaan kyk na 'n aantal karakters. Ons sien die gesigte van mense in die Bybel. Mense wat miskien verbygekyk is, minagtend na gekyk is of wat ook al die geval was. En ons kyk hoe hulle gelyk het voor hulle ontmoeting met Jesus en hoe hulle gelyk het na hulle ontmoeting met Jesus. So voor en na ontmoeting met Jesus. En vra vir jouself ook sommer af, hoe lyk jou lewe? Hoe het jou lewe gelyk voordat jy Jesus ontmoet het? En hoe lyk jou lewe nou dat jy Jesus ontmoet het en dat hy homself aan jou kom voorstel het en in jou lewe kom plek maak het, kom instap het en daar vir jou was? Nou ons begin by die minderwaardige herders. Ek weet dit, jy het dit al gehoor, miskien net ek het al vir jou gesê of iemand anders het vir jou gesê, maar dit is eintlik ook dalk nuwe nuus vir jou. Dalk nie, dat herders in die Bybelse tyd, in die tyd van Jesus, eintlik so 'n soort van die skuim van die wêreld was. Daar word gesê dat baie van hulle kriminele met 'n donker verlede was, wat dan in die veld gaan skape oppas het, om half weg te kom van hierdie verlede, om half kom ons sê maar die reg te ontvlug, en dan word hulle skaapwagters, waar tussen die skape gaan kruip hulle weg en probeer hulle vergeet. Ander is dood eenvoudig niks werd, mense sonder name, wel goed genoeg om skape op te pas, en daai werk. En onthou ook David, wat uiteindelik 'n besonderse mens en 'n besonderse leier geword het aanvanklik, wat Samuel na Isaai toe gegaan het en die nuwe koning moes gaan salf het, en dan kry al die seuns van Isaai en dan praat hulle van David en dan sê hulle maar David, hy sou niks ver en niks nits, hy pas skape op, is al waar vry goed was. Dit was die prentjie, die beeld wat daar was vir skaapwagters, en tog was hulle die eerste mense aan wie die engele verskyn het, sien ons ook in die woord en in die Bybel. Die nag toe Jesus gebore is, boonbehalwe nou Josef en Maria natuurlik, ons bedoel nou met die geboorte van Jesus, was daar die engel aan die skaapwagters deur engele vertel dat daar ook vir julle 'n verlosser gebore is. En wanneer hulle na die stal toe gaan, wanneer hulle die verlosser van die wêreld daar sien in 'n krib lê, dan word hierdie minderwaardige niksnutse skielik, het hulle skielik soos konings gevoel, belangrike mense wat ook deel kan neem aan hierdie goeie nuus en die koning van die konings kan sien daar in die krib, die verlosser van die wêreld kan sien en kan weet ook vir ons het daar redding gekom, en hulle kan hierdie ons het hierdie belangrike nuus dan eerste gehoor. En hoe verander hierdie herders? Hierdie herders verander in lofsangers tot eer van God. Ons lees in Lukas 2 vers 20, die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos vir hulle gesê is. Lofsangers van God. Hy totaal en alle verandering. Mense wat in die uithoeke hier in die donker te leef, een kant van die samelewing leef wat ingetrek kan word, belangrik kan voel en vir wie God moet sê, my genade is ook vir julle. Julle het ook 'n betekenis vir my en vir julle het Jesus ook gekom. En so meer. Hy sien julle raak en weet dit ook. Dan kom ons by 'n volgende groep. Kom ons sê maar die onaantastbares. As ons die Bybel lees, ons weet al van hulle, ons ken van hulle, ons het al baie keer oor hulle gepraat oor en hierdie karakters in die Bybel gesien en gehoor van, dit is nou die minderwaardiges, die veragtendes,
die minagtendes van die samelewing, die melaatses, die prostituie en die tollenaars en die sondaars, die mense met wie die ander mense niks te doen wil gehad het nie, vanweë verskeie redes, die tollenaars omdat hulle geld gesteel het, die melaatses omdat hulle siek was en God hulle gestraf het, die prostituie natuurlik omdat hulle ontrouheid uitbeeld en onreinheid uitbeeld ensovoorts. Maar vir elkeen van hierdie mense het Jesus tyd gehad. Hy het nie net alleen sy oë op hulle geslaan nie, maar hy het ook sy hande op hulle gelê. Hy het ook selfs by baie van hulle gaan kuier en ons gaan nou daarna kyk. Kom ons begin by Maria Magdalena. Daar word vertel dat sy 'n prostituut was, donker verlede gehad het. En omdat Jesus haar waardig genoeg geag het, haar vergewe het, haar vrygespreek het, het sy ook haarself, kon sy haarself ook waardig genoeg ag om Jesus voor te berei. Sy begrafnis het die woord ook vir ons. Onthou, sy het ons daar ingekom met daai dierolie en hom van kop tot tone gesalf. En terloops, hierdie gedeelte speel af in Simon die melaatse se huis. So Jesus kuier daar by die melaatse, die onantastbare, die een wat jy nie mag sien nie. En terwyl hy daar is, kan ook Maria Magdalena kom en hom voorberei sy begrafnis. En as almal opspring en sê watter verkoosting van olie, veral Judas wat die geld gesteel het, dan sê Jesus, hierdie daad van haar sal altyd onthou word. En sy het reg opgetree. So sy kon haarself waardig ag en sien as iemand wat na Jesus toe kan gaan en hom kan voorberei sy begrafnis. Ons kyk na Saggeus. Ons ken die storie van Saggeus, die mannetjie wat in die boom geklim het om vir Jesus te sien. Angstig om ook daarom hierdie wonderwerker, hierdie wonderlike mens te ontmoet. Almal gons, almal praat van hom en dan is hy na sy stad, na sy dorp toe kom en klim in die boom. Ek hoop Jesus sien my, ek hoop hy sal my raak sien, ek hoop ek is hoog genoeg. Hulle sê Saggeus was maar kort en klein gewees en die mense het seker maar ook daaroor oor hom gekyk, nie net omdat hy 'n tollenaar was en 'n een was wat armes uitgebuit het nie. Hy was 'n uitbuiter en 'n afperser, 'n boelie van die armes gewees, soos ons ook kan aflei later, wanneer hy uiteindelik dan mos nou geld teruggee wat hy gevat het en so meer. Boonbehalwe die feit dat hy ook 'n tollenaar was. En weet jy, maar Jesus kyk verby dit en hy sien iets in Saggeus raak. Hy sien die mens en die potensiaal wat aan Saggeus is. En hy kyk hom stip in die oë en hy sê vir hom, Saggeus, ek wil by jou tuis gaan. Ek wil na jou huis toe kom. Ek wil saam met jou kom eet. Wat 'n wonderlike voorreg moes dit vir Saggeus gewees het. Wat 'n opwinding. Ek word raak gesien. Ek word geag. En dan weet ons, soos hulle sê, is die res geskiedenis. Saggeus is so oorweldig met dit alles wat gebeur, dat hy opstaan en hy sê, ek gaan alles stuk afgepers het van die armes, dubbel en dwars terugbetaal, ek gaan dit doen, ek gaan dat doen, ek gaan 'n deel van my goed verkoop en vir die armes gee en so meer. En dan sê Jesus, ook vir hierdie huis is daar redding gekom. Ook hierdie man sal 'n kind van Abraham genoem word. So Saggeus, die afperser, die boelie, die tollenaar, die een wat gesteel het by die mense, word deur Jesus raak gesien en daarna word hy die een wat as 'n regverdige beskou kan word en 'n kind van Abraham, 'n kind van Jesus Christus, totaal en alle omswaai en verandering. En nou ja, dan dink ons aan iemand soos Matteus, ook maar 'n tollenaar. Matteus wat deel uitgemaak het van die 12 later. Ja, ek het al baie gesê oor hierdie soort, oor die tollenaars. Hulle was nie baie geliefd gewees nie, omdat hulle so altyd, as hy 10 rand per die tol ek moes vra, het hy so 20 rand gevra en dan 10 rand in sy sak ingesteek en so meer. Hulle was nie geag en gesien nie. Die mense het hulle maar uitgeskel en was maar frustreerd en so voort rondom hulle. En tog stop Jesus by hom in sy tolhuis en hy sê vir hom, ek sien in jou potensiaal raak, ek sien in jou 'n disipel. Ek sien in jou iemand wat my kan volg. En hy roep hom, hy sê, kom, volg my. Word deel van die 12. Laat ek jou leer, laat ek jou oplei. Kom, los jou tolhuis en word 'n visser van mense. Kry 'n nuwe beroep. En Matteus los alles net so en hy volg vir Jesus. En as ons die algemene tradisie aanvaar, dan het Matteus hom uiteindelik
goed genoeg geag om alles wat hy by Jesus geleer het en wat hy van Jesus geleer het neer te pen, sodat die nuus vir eeue later steeds gehoor kan word. En nog onder onaantastbare soos Matteus, Maria, Maria Magdalena, Saggeus en al die ander mense, die skaapwagters en so meer, en ook daarna en vir my en jou vandag ook, dat ons dit kan hoor en 'n nuwe perspektief kan kry en lewens ingrypend verander kan word. Want Matteus het ons dan ook die evangelie Matteus uiteindelik geskryf ook. En dan dink ons aan misgewasse en ontydige geborenes. Die mense wat voel ek moes eintlik nie bestaan het nie, wat al op 'n stadium van hulle lewe kom en sê ag nee, ek het so droog gemaak, ek het so verkeerd gedoen, ek is eintlik so slegte mens, want ek dalk liewerste nie gebore moes geword het nie. Staan 'n bietjie stil by Saulus, onthou sy storie, ons ken sy storie. Saulus wat 'n man was gedryf is vir sy passie vir die wet. 'N kampvegter vir God. Iemand wat gedink het hy doen God 'n eer deur die vroeë kerk te vervolg en die mense in die tronk te gooi en so mee. Daar by die voete van Stefanus gestaan en toegekyk hoe Stefanus gestenig word. En dan ontmoet hy uiteindelik op pad na Damaskus toe Jesus van aangesig tot aangesig. En Saul, wat dan Paulus, Saulus wat dan Paulus genoem word, sy lewe verander. Hy verander totaal en al. Hy wat self sê, dan in sy eie woorde dit so beskryf oor daai ontmoeting van Jesus op die Damaskuspad in sy lewe, sê Paulus, heel laaste het hy ook aan my die ontydige geborene verskyn. Heel laaste, maar nie die minste nie. Ook ek is raak gesien, ook ek kon gered geword het. En alhoewel hy dan as die geringste van die apostels beskou was, sê hy, en die mense het hom nie altyd geag nie, seker maar van wie hierdie verlede van hom, en twyfelagtigheid, hy het nie saam met Jesus geloop, hy was nie direct deel van die 12 gewees nie, kan hy skryf en kan hy bely, maar wat eers van my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos, terwille van Christus, ja nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus, my Here te ken, oortref alles in waarde. Terwille van hom het ek alles prys gegee, en beskou ek dit as verwerplik, so dat ek Christus as enigste bate kan verkry, en een met hom kan wees, vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dit is die vryspraak wat God gee, omdat 'n mens glo. Omdat 'n mens glo, wonderlike getuienis van Paulus, en vandag haal ons vir Paulus links en regs aan. Ons kyk op na hom, ons sien hom as die wonderlike voorbeeld wat vir Jesus geleef en gesterf het, en ons sê, maar ons wil ook daai eienskap ons eie maak, ons wil ook sê, om te lewe is Christus, om te sterwe is 'n wins. Nuwe mense, totaal en al verander, en so kan dit in my en jou lewe, en geloof is dit dalk al reeds in jou lewe, en as dit tog is nie, kan jy weet, kan dit in jou lewe ook wees, wat ook al jou omstandighede, wat ook al jou agtergrond, wat ook al jou situasie, jou reputasie, die Here kom vandag, Jesus kom en hy sê, weet jy wat, ek het dit nie net dan gedoen nie, ek het dit nie net toegedoen toe ek om aarde toe gekom het nie, want ek onthou nou, toe hy in Saulus se lewe, en Paulus se lewe verskil gemaak het, het hy al reeds opgevaar na die hemel toe. Ek het in Saulus se lewe en al die ander mense daarna ook ingrypend kom verander. Ek wil ook in jou lewe kom verander. Ek wil ook vir jou sê, jy is net so deel, net so belangrik van my koninkryk. Ek ag jou, ek sien jou raak. Kyk met ander oë na jouself, want dis wat Jesus wil hê ons moet doen. Dis wat hy vir ons wil kom leer. Paulus sê in daai vers 17 wat ek nou weer uitgelig het in 2 Korintiërs. Hy sê iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die oue is verby, dis agter jou. Die nuwe het gekom. Sien jouself as 'n nuwe mens in Christus Jesus, die Here. Dis wat Jesus ons leer om te doen, dat ons so kan kyk en na onsself kan kyk. Dat ons kan weet ons word aangesien en raak gesien in liefde, in vergifnis en in deernis. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons nuwe mense in U kan wees. Dankie dat U vir ons aansien in vergifnis, in deernis en in liefde. Dankie dat U ons verby ons foute kyk, verby ons verdonker verlede kyk, verby die geraamtes in ons kas kyk. Trouens, U kom en U haal die geraamtes uit die kas uit. U raak ontslaaf van dit. U gee vir ons 'n rede om te lewe, om U te loof en te prys.
U is ons loflied, soos die herder. U gee vir ons rede om lofliedere te sing, dankbaar te wees, dat ook ons aan gesien kan wees, raak gesien kan wees, en 'n doel kan hê in ons lewens, kan leef tot eer van U, en hierdie wonderlike nuus ook aan ander kan uitdra. Here, as ek dit besef in my lewe, dat ek dit gaan deel met iemand anderste, sodat ander mense kan hoor, Jesus sien jou raak, hy wil jou deel maak van sy lewe, vat die geleentheid, gryp die geleentheid aan, en raak deel van Jesus, kyk met ander oë, na jou lewe, ons loof en ons prys U daarvoor, in die naam van Jesus Christus ons Here, amen. Kom ons sing 'n laaste lied saam, lekker heerlik saam sing lied 364, Herders op die Open Velde. Ontvang van die Here. Gaan in sy vrede. Kyk na jouself met nuwe oë. Deur die oë van God die Vader, deur die oë van Jesus Christus, deur die oë van die Heilige Gees en gaan lewe in liefde, gaan lewe lewe van genade en van omgee en van dankbaarheid. Sing lofliedere aan die Here elke dag. Mag God vir jou goed wees tot die dag wanneer hy terugkom. Amen.